al dat God baie lief is vir jou. Hopelik weet jy al dat daar niks is wat jy kan doen wat kan maak dat God minder lief is vir jou nie. Maar wanneer ons praat oor Godse liefde vir ons, is dit ook belangrijk dat ons praat oor ons liefde vir God. As Christene wil ons graag lief wees vir God. En om lief te wees vir God beteken om ons gedagtes by God te hou, om te dink aan God en om goed te doen wat God gelukkig sal maak. Sien, dit is nie iets wat jy kan leer soos om te skryf of om te lees nie. Dit is 'n gewoonte wat jy aanleer soos om jou tande te borsel. Elke dag om te leer om al hoe meer jou aandag aan God te gee. Wanneer ons besef hoe wonderlik God is, dan kan ons dankbaar wees vir alles wie God is en wat God doen. En as ons dan God leer lief het, dan kan ons ophou om bang te wees vir hom, maar eerder net ons aandag soveel as moontlik draai na God. Een van die maniere waarop ons aandag na God kan draai, is deur om te bid. Partykeer is ons bang om te bid, maar bid is om net te gesels met God en om te dink, maar God is by my. Vandag wil ons julle graag nooi om vir die kindermoment saam te bid. Geef vir elkeen die geleentheid om met God te gesels hardop. Oefen dit as 'n gesin of 'n huis saam. En julle kan die volgende sinne gebruik om julle te help om te dink wat om te bid.